Dit was met groot vreugde en trots dat 159 Wes-Kaapse gevangenes op 12 Mei 'n sertifikaat in rekenaargeletterdheid ontvang het. Die 2 weke lange kursus is gratis by die Pollsmoor gevangenis aangebied en vorm deel van die Departement Korrektiewe Dienste se strategie om veral jong oortreders te probeer rehabiliteer. Dina Rodriguez, wat as die meesterbrein agter die moord op Baba Jordan Lee Norton beskou word en tans 'n lewenslange vonnis by die Breede Rivier Vrouegevangenis buite Worcester uitdien, was onder die wat die sertifikaat ontvang het. Sy is ook as die topvroue student aangewys. Rodriguez het reeds 'n BCom-graad deur UNISA en 'n fasiliteerdersdiploma in basiese onderwys en opvoeding vir volwassenes verwerf. Hoewel sy nie self die media te woord wou staan nie, het haar klasmaats hul dankbaarheid vir die geleentheid uitgespreek. It is much appreciated as this is one of the developmental programs to rehabilitate and transform us to become better persons. Ons het baie geleer. Dat is eintlik baie basies goed te maak. Het is nog mooi dat het ook is ook om so daaglikse lewe in die computer in die daaglikse lewe. Jy leer baie meer uit en dit is kom te nou met Ek voel baie bly want ek het iets bereik in my lewe. Ek stel 'n kans voor iemand wat ek kan stuur into sulke educational opportunity. Ek voel baie bly, ek is baie proud of myself. Het is meer basis om jou computer IT, so as jy by die Excel, jou Word, presentation, dan het ons ook die internet en die e-mail hier. Met kwalifikasies soos die hoop oortreders ook dat dit makliker sal wees om hul voete te vind, weer te begin werk en van misdaad af weg te bly wanneer hulle vrygelaat word. En dan baie goed as jy weer, jy weet, enig uitgaan en jy kan dit gebruik, want ek het dit altyd geken, maar ek het nie so in details geken. So nou weet ek baie meer dingetjies, jy weet, so ek sal dit baie kan gebruik as ek uitgaan is.